Hi Guts, ek hoop dat het goed gaat met jou en ek hoop dat drie sessies van wat jou hoop kom steel, jou kom help het en jou kom leer het om sterk te staan, zodat ons nie hoop verloor, so dat jou hoop nie gesteel word nie. Ek hoop dat hierdie goeders het jou gehelp en geencourage. En vandag gaan ons allemaal dit, en vandag sê ons een bykie oor ietsie wat ons allemaal letterlijk ons allemaal face, elke dag, dis iets waarin ons allemaal fail, dis iets wat letterlijk allemaal so hoop kom steel. En ek wil vandag eerlijk vir jou sê dat dit baie aan my hoop kom steel. Ek val tot vandag toe nog onder dit, dit vang my partij keer nog steeds. En dit is temptatie. Temptatie voel dat het trek ons al hoe verder weg van God af. Het voel letterlijk wanneer temptatie opduik, dat het ons wegtrek van waarof ons eindelijk moet wees. En daar is so baie dinge wat mens kan noem rondom dit, en daar is so baie dinge wat gebeur wat temptatie veroorzaak in ons levens. En dit is nie lekker nie. Nou, temptatie gaan altyd daar wees. Ek is jammer om het vir jou te sê, as dit nie veel lekker is om te hoor, maar het gaan altyd daar wees, het gaan nie verdwijn nie. Nou, wanneer jy val onder temptatie, maak nie saak wat het is nie, dit kan letterlijk wees, om om skool te bank, of om te gaan sit en drink, of om te rook, of wat ook al dit is, daar is so baie goeders wat temptatie ons kan toebring, maar het maak nie saak wat het is, of jy nou gaan beklei, of jy houding plik met jou ouders, met groot mense, of jy nou lelik praat, wat ook al die geval is, temptatie leid tot sonde, temptatie gaan altyd daar wees. Maar het maak nie saak wat het is, want daar is so baie, daar verloor ons hoop. Daar kom ons op 'n plek waar ons voel, ons is swak, ons voel ver van God af, ons kom op 'n plek waar het letterlik, dit begin aan 'n mens eet, want hoe kan 'n mens die hele tyd so swak wees? Hoe kan ek op 'n plek wees waar ek so swak is, dat ek die hele tyd val onder temptatie? En begin 'n mens voel soos, wat gaan aan met my? Is ek useless? Wat is het? Wat maak ek verkeerd? Want het kom steel ons hoop, en dit is iets wat so baie mense kan gebeur, en ons wil het graag nie doen nie, ons wil het die temptatie in ons leven heen nie, en ons as mense gaan iewers vuil onder dit, ok, ons is net mens, ons gaan nie kan sterk wees, en perfek wees nie, maar net omdat ek en jy nie perfek kan wees in dit nie, net omdat ek en jy nie altyd kan sterk staan in dit nie, beteken dit nie, dat ons moet ophou probeer nie. Want net soos enige ander ding in ons leven, die oomblik wanneer ons begin oefen in 'n ding, en ons begin hierdie ding aanhoudend doen, en oor doen, dan begin ons sterk word, ons begin perform in hierdie situasie, en net soos het wanneer ons sterk staan teen temptatie, dis precies dieselfde, wanneer ek en jy sukkel met temptatie, en ons hou aan sterk staan, ons hou aan bekleid in die ding, dan gaan ons sterker word. So net omdat ons nou swak is, beteken dit nie, ons moet dit opgee en het losie, want die oomblik wanneer ek en jy sterker word, dan begin jy nie net goed voor jouself nie, want ek nie nou jy kry iets reg. Maar dan begin jy God se hart bly maak, want jy probeer actually jouself krippel om goed te doen, om reg te wees vir God, om hom gelukkig te maak, en dit is wat God wil hê. Maar net nog 'n bonus daarby, omdat wanneer jy begin sterk word, dan begin jy sterk staan vir ander mense ook, dan begin jy inspirasie word vir ander mense. En dit is lekker, is dit nie? Dit voel lekker as jy by plek kom, waar jy iets oorwin het, en nou moet jy iemand anders help, om het recht te kry. Dit is lekker, dit laat die mens goed voel. So hoekom wil jy ophou probeer om temptatie te wen? Jy sien daar so baie goeie dinge, wanneer ons temptatie face. Ja, is daar partykeer hard en nie lekker nie, maar jy word sterker, jy bereik jy. Elke tree vorentoe laat, begin jy goed voor jouself, en dit begin lekker raak, dan wil jy harder beklei. En dit is waarmee ek en jy moet aanhou. So ons sal vandag 'n bietjie kyk na, hoe kan ons sterk staan teen temptatie? Wat is al goeders wat ons kan doen? Want temptatie is nie maklik nie. So, maar voor ons aangaan, hoor gou hierdie amazing stukkie skrif in Proverbs 27 vers 12. The prudent person foresees danger and takes precaution. The simpleton goes blindly on and suffers the consequences. So ons kan dadelik sien dat ons moenie blindeliks in 'n ding inloop nie, want dan gaan ons sleg daarvan afkom, ons gaan die nagevolge daarvan moet dra. Nou eerstens, ek verstaan dat 'n mens nie alles in die lewe kan voorsien en bepaal nie, ek verstaan dit baie goed, maar daar is so baie ding in ons lewens, wat ons die keuse het, wanneer die beheer in ons hande lê van, gaan ek stilstaan en kyk wat hier aangaan, want as ek dit nie doen nie, dan gaan ek blindeliks in die ding in haar klip, en dan gaan ek seer kry, maar wanneer ons blindeliks in die ding instap, dan kan ons daaruit leer vir die toekoms, onthou ook net dit. So wanneer temptasie opduik, in ons levens kan dit iets wees waarmee ek en jy dalk sukkel. Met ander woorde, temptatie van, vat 'n voorbeeld, as jy sukkel het met rook.
en jy is heel tyd in hierdie situasie waar mense opduik wat rook, dan begin dit 'n erg tentasie raak vir jou om weer te begin rook. Nou, die oomblik wanneer dit gebeur, moet ek en jy iemand kry in ons lewens wat ons gaan help sterk staan, want ek en jy kan nie altyd alleen sterk staan nie. Dis ongelukkig net nie maklik nie, so ons moet iemand kry om ons te help. Dis die eerste wat ons moet doen, ons moet 'n betroubare vriend kry om ons te ondersteun. Die tweede ding wat ek en jy moet doen, en dit is 'n vraag wat ons onsself moet vra is, hoe gaan dit my benadeel, my persoonlik, hoe gaan dit my benadeel, want die oomblik wanneer ons in 'n situasie is waar temptasie opduik en ons wil begin val onder dit, vra jouself die vraag, wat gaan dit my kos? Wat gaan dit my as persoonlik, so met ander woorde, wat gaan dit Johan kos as ek nou val onder hierdie temptasie, as ek doen wat hierdie temptasie wil hê ek moet doen? Gaan dit my finansieel seermaak? Gaan my emosioneel seermaak, gaan dit my fisies seermaak, gaan dit my vriendskap en my verhoudings, gaan dit daai tipe goed benadeel, want die oomblik wanneer dit benadeel, of oomblik wanneer dit nadelig word, vir my as Johan, dan wil ek dit nie doen nie. So die oomblik wanneer die temptasie opduik, die tweede ding wat jy moet doen is, vra jouself, wat gaan dit my kos? As dit te veel kos, hoekom wil jy dit doen? Hoekom wil jy iets verloor? Verstaan jy? So dink bietjie aan daai goeters. Die derde ding wat ek en jy moet doen is, vra jouself die volgende vraag, wat gaan dit die mense om my benadeel, wat gaan dit hulle kos, want die oomblik, wanneer ek en jy ons geliefdes na in ons het, hoekom wil ons hulle seer maak, hoekom wil ons iets doen of onder tentasie val, om hulle seer te maak, so dit is nog een rooi lig wat opduik, vra jouself die vraag, in die oomblik as dit op 'n plek kom, waar dit hulle gaan benadeel en hulle seer maak, los dit, stap van dit af weg, gooi dit weg, en die laaste ding wat ek en jy kan doen, is, hoe gaan dit môre voel, vra jouself, dink aan hierdie, stop vir 'n oomblik, kry jou bearings, kry stabiliteit, vra jouself die vraag en wees eerlik met jouself, hoe gaan dit my môre, volgende week, oor 2 weke, 3 weke, 1 maand, hoe gaan ek dan voel, wat ook al dit, as dit opduik en ek val onder dit, hoe gaan ek voel, oor 1 week, of môre, ek verstaan, hoe jy nou voel, want is nou lekker, die temptasie is groot, en sit soos, ek kan dit nie los nie, ek moet dit doen, ek verstaan dit, ok, daai excitement, daai, wanneer dis nou hierdie oomblik, maar vra jouself die vraag, hoe gaan ek môre voel? En wees eerlik met jouself, as jy daar sit en jy weet dat, jy, sorry, dit gaan my môre baie sleg laat voel, voor 1 week gaan ek so spyt wees, dalk oor 1 maand gaan ek so sleg voel, dat ek gaan so spyt wees, my vraag is dan aan jou, hoekom wil jy dit doen? Soos ek sê, ek verstaan daai oomblik hoe dit voel, maar as jy jouself in mekaar kan krap, en jy weet is sleg vir jou, bly van het af weg, want hier is die ding, dit is vir ons super belangrik, om nie met temptasie te speel nie, want die oomblik wanneer ons temptasie in ons leven toelaat, met ander woorde, kom ons sê, ek het net die voorbeeld gebruik, so kom ons gebruik om weer, as jy sukkel om te rook, as jy gesukkel met rook, en jy nou oprook, en jy wil daai gedeelte van jou leven weg hê, moet jy jouself omring met mense wat rook nie, want dit is 'n temptasie waarmee jy speel, met ander woord, jy flirt met hierdie temptasie, en dit gaan nie lang wees, en gaan jy val daaronder. Belangrikste ding is om ontslae te raak van temptasie in jou lewe, so dit waarmee jy sukkel, sny dit af, want hoor gou gou wat sê die woord, in Matteus 5 vers 30. And if your hand, even your stronger hand, causes you to sin, cut it off, and throw it away. En ons weet dat, wanneer ons hierdie gedeelte lees, praat, Jesus nie van fisies, jy moet jou hand vat, en hom afchop, want dit is sleg vir jou, en dit is nie wat Jesus daar bedoel is, letterlik, as het ding jou, een struikelblok vir jou, as hierdie ding jou dat jou aftrek, wat ook al dit is, hierdie tentasie, ding waarmee jy sukkel, sny dit af, nie bere dit een kant nie, sny dit fisies af, die woord sê, and cut it off, and throw it away, so sny dit af, gooi dit weg, raak ontslaaf van dit, ek en jy kan nie bekostig om met tentasie te speel nie, want dan gaan ons val, en niemand wil val nie, ek kan jou nou beloof, jy wil nie val nie, jy wil nie wakker word morgenoggend en sleg voel, oor iets wat gebeur het, dit is nie lekker nie, ons wil nie in die situasie sit nie, maar voor jy dink, ek sit nou net hier, en ek wil jou vertel, wat jy mag jy dit nie, moet nie daar nie, moet nie so, moet nie so nie, hoor gee hierdie amazing gedeelte, as jy geval het, as temptasie opgeduik het, en jy het gesukkel, en jy het gestruikel, en jy het geval, want dit gebeur met allemaal, weet jy wat, ek is die eerste ou wat hier sal sit vandag en my hand opsteek en vir jou sê, ek val tot vandag toe nog onder temptasie, ek gaan nie vir jou prentjie opsit van ek is die heilige ook nie, ek val ook onder temptasie, ek struikel ook met temptasie, net soos jy, so ek wil nie vandag net hier sit en vir jou sê, maar ja, maar jy moet so en so en so maak, ek wil vandag vir jou sê dat wanneer jy val, is dit ok,
ons is mens. Ons bly net mens, ons gaan nie nou eendag net perfect wees nie. Ons sal perfect wees wanneer ons voor Jesus staan in die hemel, maar tot dan bly ons mens, ons gaan sukkel, ons gaan val, ons gaan laat tentasie ons baie keer wen. Dit is ongelukkig deel van die lewe. Maar wanneer ons val, hoef ons in die hoekie te gaan leen, te gaan sulk vir 3 dae, en sleg te voel, en dink ons gaan God nou impress, deur te moan en te sulk oor ons probleme nie. Staan op, stem saam met die Here en sê, Here, okay, hierdie is sonde, hierdie was verkeerd, ek is jammer, pa, help my, ek wil dit nie weer doen, hou my sterk, maar Here, ek is jammer. Vra vergifnis, staan op, maak jou fout reg, en gaan aan. Jy sien, Paulus skryf in een van sy briewe, bely jou sondes aan mekaar en vra vergifnis. Dis wat ek en jy moet doen. Ons moet nie ons sondes aan mekaar bely, sodat ons kan pak slaagje vir mekaar, of kan gaan skinder van mekaar, of mekaar afbreek nie. Dis om sê, kry iemand in die lewe wat jy vertrou. Om ek wanneer ek een fout gemaak, dan gaan ek nou hierdie vriend, ek het een vriend wat ek baie vertrou, dan gaan ek nou om te sê, hierdie, hoor hier so tjom, ek het opgeneek hier, so kom help my, help my om het recht te maak. Ek bely my sonde, soos ek het die Here om verskoning gevra, maar ek gaan na my vriend toe, en ek gaan bely my sonde aan hom. En ek sê, hy moet my help. Maak my fout reg, ek staan op en ek gaan aan. En dis wat ek en jy moet doen. Ons is heel mekaar te ondersteun, te dra en te bemoedig om nie dit weer te doen nie, om mekaar sterk te hou. So in die toekoms, as jy fout gemaak het, jy het geval onder temptasie, staan op, own it. Bely jou sonde, vra vergifnis en gaan aan, maak daai fout reg. Ons is mens, ons gaan fail, maar dit keer ons nie. Dit skei ons nie vir God se liefde af nie. God wil hê ons moet opstaan en sterk staan. So kom ons doen, kom ons ondersteun mekaar in hierdie hele situasie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons die vermoë gee, die krag gee om sterk te kan staan teen temptasie. En Here, dankie dat U nog steeds graceful is wanneer ons nie sterk staan nie, wanneer ons vuil onder temptasie. Here, dankie dat U ons nie net straf en ons kwaad is en ons haar daarvoor, maar Here, dankie dat U ons wil optel en afskit en ons leer dat dit is okay, kom ons gaan aan, kom ons word beter van hier af. Here, my gebed is vir elke persoon wat sukkel met temptasie. Kom verklaar nou in die naam van Jesus, Heilige Gees, gaan oortuig hulle hoe lief hulle het. Here, gaan praat met hulle, wys hulle hoe sterk hulle is, dat hulle kan sterk staan teen hierdie temptasie binne hulle lewens in die naam van Jesus. Here, wanneer ons foute maak, leer ons die kruis, leer ons die liefde. En Here, ek kom bid vir abnormale wysheid wanneer dit kom by hoe om sonde te hanteer onder mekaar. En laat ons nie mekaar so afbreek nie, maar mekaar so optel en sterk hou deur hierdie hele seisoen. In Jesus naam. Amen.